Hartelijke goedemorgen, geliefdes. Baie welkom in ieder en elkeen wat vandaag hier is, allemaal wat samen met ons kuier. Mag het voor ons elkeen ook dienst wees tot eer van die Here. Mag ons ook nader aan hom groei. Kom, ons sing so'n bykie vooraf samen. Ons begin met Psalm 33. Ons sing daarvan verse 2 en vers 7. In vers 2 sing ons, nieuwe sange, niet geboren uit andere van die skoonste kunst. Nee, die skoonste kunst is natuurlijk dan om die Here te kan lofprys. Trompet geklank dier tempelkore moet dank sê vir God se nieuwe guns. Elke morgen kry ons nieuwe guns van die Here, nieuwe liefde, nieuwe genade. Kom, ons sing Psalm 33 vers 2 en 7. Lied 324 vers 1 en vers 3. So lief het God die wêreld dat hy vir ons sy seun, sy enigste gegee het, ons redder, lig en steen. 'N Beruiming van Johannes 3 vers 16. Kom, ons sing vers 1 en 3. Ons Vader, ons Here, ons kan ook dankbaar naar die licht te komen, want U is die bron van die licht. En het is immers in U licht wat ons ook die licht zien. En daarom, o Vader, mag alles wat ons denkt, alles wat ons sê, mag dit vir U aannemelik wees, want U alleen is ons rots en ons verlosser. Amen. Geliefde kinders van die Here, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, en sy seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom, ons loof die Here en ons doen dit eers met 'n psalm en daarna met 'n lied. Psalm 118 vers 1
In vers 2, loof die Heer met lofgesange, o Israel, nee, ons is Nieuwe Testamenties, ons Israel, o Israel, wees in God verblijd, sy goedheid volg om in sy gange, sy goedheid dier in ewigheid. En dan direct daarna, lied 2-1-3, nou, lied 2-1-3, sing ons een beerdsang, maar dit word op die boord aangedui, so kyk maar net daar. Thank you.
sit. Tweede Johannes, lees ons van vers 4 tot 11 oor die Here se wil. Nou, dis baie interessant dat Johannes was een van die disciples wat Jesus Boanerges genoem het. Nou, Boanerges beteken letterlik, as jy het vertaal, seuns van die donder. Hulle was moeilike mense. So as Jesus hulle hierdie bynaam gee, bietjie vinnig van die meer. En nou skryf Johannes drie briewe in die Nuwe Testament en dan praat hy baie oor liefde onder mekaar en vergifnisgesindheid en dies meer. Komende van 'n man wat self 'n drigtige persoonlikheid gehad het, is dit 'n getuienis van die verandering wat Christus in sy lewe gebring het. Hy skryf die volgende, hy sê ook vir ons deur die Heilige Gees: "Ek was baie bly toe ek van jou kinders teëgekom het wat in ooreenstemming met die waarheid lewe, volgens die gebod wat ons van die Vader ontvang het." Nou, dan verwys hy na die kerk as 'n vrou, nee, die Bybel verwys na die kerk as 'n vrou. En nou het ek 'n versoek, geagte vrou. Dit is nie iets niets wat ek vir julle voorskrywe nie, maar 'n gebod wat ons van die begin af gehad het. Ons moet mekaar lief hê. En liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe. Soos julle van die begin af gehoor het, is dit sy gebod dat julle in die liefde moet lewe. Daar het baie misleiers tevoorskyn gekom in die wêreld. Hulle erken nie dat Jesus die Christus is wat mens geword het nie. Dit is wat ek met die misleier, die antichrist, bedoel. Julle moet toesien dat julle nie verloor wat ons voor gewerk het nie, maar dat julle die volle loon ontvang. Elkeen wat nie by die leer van Christus bly nie, maar daarin verander, erken God nie. Wie in die leer bly, erken sowel die Vader as die Seun. As daar iemand na julle toe kom wat 'n ander leer bring, moet julle hom nie in julle huise ontvang nie en hom selfs nie groet nie, want wie hom groet, is saam skuldig aan die kwaad wat hy doen. Net so, hy maak baie sterk hierdie oproep om te sê, wees lief vir mekaar en terwyl julle dit doen, bly in die waarheid. Nee, en ons kan ook, ons deur in die waarheid te bly, wil ons ook vir mekaar lief wees. Wil ons ook hierdie band wat ons mekaar het, die Heilige Gees wat in ons elkeen woon, moet ons daai band koester. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons Here, U roep ons ook vandag deur die woord op om werklik in liefde te lewe. En tog is daar by ons elkeen ook dalk wel so 'n gebrek aan liefde. Daar's by elkeen van ons ook maar hierdie eie ek wat maar so graag homself wil laat geld. En daarom wil ons vandag voor U bely, o Vader, dat ons dikwels liefdeloos leef. En dat ons nie altyd gehoorsaam is in hierdie gebod wat U vir ons gee nie. Maar ons weet ook dat in Christus ons skoon gewas is en dat ons nie in die verlede hoe vasthaak nie, maar dat ons daarvan kan vry wees en onsself kan voorstrek en dat ons kan sê vandag is 'n nuwe dag. 'n Dag waarop ons weer onderneem, waarop ons weer kies, waarop ons besluit om in U weer, om in die waarheid te wandel en deur dit te doen ook vir mekaar lief te wees. Ons Vader, ons kom na U toe op grond van daardie groot genade, want dis die enigste rede. Op grond van die bloed van Christus wat vir ons gevloei het, is die enigste fondasie waarop ons kan staan. Want in Hom en deur Hom en tot Hom is alle dinge. En Hy is ook die begin en die volleinder van ons geloof. En daarom as ons U aanroep as ons Vader en as ons bid vir U nabyheid en as ons bid vir U vergifnis, as ons bid dat U ons deur U woord lei, dan doen ons dit alles, o Here, in Jesus se naam. Amen. Kom ons gee geleentheid vir die kleuterbediening. Hulle moet maar net die tannie daar in die voorportaal kry, aan die Joubert, en dan gaan hulle na die kerkhuis toe. Die kleuterbediening sal daar wees en dan terselfdertyd ook vir die diakens om sommer vir ons die offergawes op te neem.
toets, toets, daar gaat hy. Goed. Ons lees vanoggend uit Hebreërs 11. Uit Hebreërs 11 gaan ons saam lees, Hebreërs 11 vers 1 tot en met 13. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Omdat Abel geglo het hy 'n beter offer aan God gebring as Kain. Vanweë Abel se geloof het hy van God bevestiging ontvang dat hy opregte man is. Want God het sy offers aangeneem en deur dieselfde geloof spreek hy nou nog al is hy reeds dood. Omdat hy nog geglo het, is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het en hy was nêrens te vind nie omdat God hom weggeneem het. Van hom word getuig dat hy, voordat hy weggeneem is, geleef het soos God het wou. As 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Omdat Noa geglo het, het hy God eerbiedig gehoorsaam toe hy gewaarsku is oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarom het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling van die wêreld, maar dit het hom erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur die geloof gekom het. Omdat Abraham geglo het, het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek na die plek toe wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Omdat hy geglo het, het hy in die beloofde land gaan woon, 'n vreemdeling in 'n vreemde land. In tente het hy daar gewoon en so ook Isak en Jakob, wat saam met hom erfgename van dieselfde belofte was, want hy het uitgesien na die stad wat vaste fondamente het en waarvan God self die ontwerper en bouer is. Omdat Abraham geglo het, het hy, hoewel Sara onvrugbaar was en hy al te oud, krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat het beloof het getrou geag het. Die gevolg was dat daar van een man, 'n man wat nie meer 'n kind kon verwek nie, kinders afgestam het so talryk soos die sterre van die hemelruim en so baie soos die sand van die see. Terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is. Maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Nou geliefdes, die boek Hebreërs, so het ons al nou 'n hele klompie kere gehoor, is geskryf vir mense wat allerhande moeilike ervarings en omstandighede gehad het, moeilike dinge beleef. Hulle was op die grond en daarom is die boek Hebreërs eintlik 'n stuk pastorale berading, kan ons maar sê. En verlede week het ons gesê dat ons die diepte en die intensiteit van Jesus se offer moet onthou, nee, dit het die bloed van die Seun van God gekos om ons vry te maak. En nou gaan ons verder in Hebreërs 11 leer ons dat die sleutel om die lewe as 'n reis te kan hanteer is om gelowig te wees. Maar goed, wat is geloof? En ons sou 'n mooi antwoord kon gee, nee, die gedeelte beskryf baie mooi wat geloof is. Ons ken die katekismus wat sê geloof is kennis en vertroue en dit is heeltemal reg. Maar as ons vir die wêreld sou vra, wat is geloof? Wat sou hulle antwoord? Nou baie beskryf, die wêreld beskryf geloof as iets soos 'n goeie eienskap. Nee, dis goed om geloof te hê en dit is goed want dit leer jou om 'n mooi mens te wees en ou moenie twyfel nie, jy moet lojaal wees en jy moet seker wees anders te help die eienskap jou ook niks, maar dis eintlik so geloof is maar net 'n middel tot 'n doel. Dit help jou om iets beters te kan doen. Maar die Bybel beskryf geloof eintlik baie meer kompleks, baie meer gesofistikeerd as jy wil. Geloof is iets wat die basis is van jou lewe, jou fondasie. Dis nie net 'n bestanddeel nie. Dis die fondasie en daarom vandag dan as ons kyk na ons teks, ekskuus, klik net gou. As ons kyk na ons teks dan sien ons dat geloof is rasioneel. Dis persoonlik, dis ons fondasie en dis genade. Nou goed, kom ons sê eers vir mekaar dat geloof maak van my iemand wat dink. Nou dis so anders as wat die persepsie is, nie waar nie. Nee, die prentjie wat die wêreld dikwels van gelowiges het is dat die oomblik as hulle by 'n kerkgebou instap, hou hulle op om te dink. Hulle moet hulle breins agterlaat. Nou dit is so, geloof is uit die aard van die saak nie net rasioneel nie.
dis baie meer rationeel wat ons net nou gaan sien, maar dit is verseker ook rationeel. Dit is verseker ook een kopding. Die ou vertaling vertaal vers 1 so: die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dinge wat ons hoop, een bewijs van die dinge wat ons nie sien nie. Hy sê geloof is een bewijs. Die Griekse woord beteken letterlijk om te bevestig dier getuies, bewijse. Dis is om navorsing te doen en te kyk wat is die gevolg van iets. Hy sê so werk geloof ook. Vers 3 sê, omdat ons glo, weet ons, die nuwe Afrikaanse vertaling, die ou vertaling sê, omdat ons glo of dier geloof, verstaan ons. Dis alles kopwoorde. Omdat ons glo, kan ons vir onsself uitredeneer, gaan die rest van die vers verder, dat die wereld dier die woord van God geskep is. So geloof, nee, regte geloof in Jesus Christus maak vir my iemand wat dink, iemand wat vra, wat meer wil leer, wat meer wil verstaan. Nou, daar is een Christen filosoof met die naam van Alistair McIntyre. Hy het een beeld wat hy gebruik. Hy sê, hoe weet jy of een radio een goeie of een slechte radio is? Misschien een bekende beeld. Hy sê, die manier om te weet of een radio een goeie of een slechte radio is, is jy in die eerste plek weet waarvoor dit gemaakt is. Jy kan nie sê, dit is een slechte radio, want hy wil nie my spykers inkap nie. Jy moet weet waarvoor sy gebouw. As ek weet, hierdie radio's werk is om klankgolwe te ontvang en het hoorbaar vir my te maak, en hy doen dit, dat ek mooi kan hoor, dan kan ek toch besluit, is dit een goeie of een slechte radio. Nou sê hy, dieselfde moet ons doen met die mens. Hoe weet ons of een mens se dade goed of sleg is? Om dit te bepaal, moet ons vra, waarvoor is ons gemaak? Hoekom is ons hier? Maar nou is die probleem dat die antwoord daarop, die moderne antwoord, is bevredig nie regtig. Mense glo in die moderne tyd, ons is die produk van 'n toevallige proses. Ons is eintlik maar net 'n klomp atome en molekules wat per ongeluk by mekaar gekom het en oor baie jare ontwikkel het en nou is ons wat ons is. Dood is natuurlik en is 'n manier hoe die sterkstes oorleef. En om so 'n bietjie net te wys, wat is die denkraamwerk van die wêreld? Francis Crick is 'n wetenskaplike wat 'n boek geskryf het met die naam van The Astonishing Hypothesis. Nou, Francis Crick was deel van die wetenskaplikes wat die DNS, dit is nou Afrikaans vir DNA, ontdek het. En hy skryf een boek, en ek het probeer vertaal, maar ek het nie reg gekry nie, hy skryf. Hy sê, your joys and your sorrows, your memories and your ambitions, your sense of personal identity and free will, are in fact no more than the behavior of a vast assembly of nerve cells and their associated molecules. You are nothing but a pack of neurons. Wat hy sê is, dat enige iets wat ek en jy ervaar, is niks ander, as eintlik maar net 'n chemiese reaksie nie, as jy wil. Dit beteken dat jy kan dalk voel, jy as mens het betekenis, maar dit is nie regtig nie. Dit is maar net chemiese reaksies. Jy kan dalk dink jy is lief vir iemand, maar dit is nie regtig nie, dit is net chemiese reaksies. Jy kan aan een stuk muziek luister en sê, wow, hierdie muziek is my wonderlik, maar het is nie, dit is maar net reaksies. So as ons die mens verskraal tot 'n bondeltjie neurone, dan is daar nie iets soos plezier of liefde of betekenis nie, want dit is net reaksies. Jy kan nie vir iemand sê, pa, ma, my man, my vrou, my kind, my vriend, jy kan nie vir iemand sê, wie wat, ek is vir jou lief nie. Want die persoon se karakter is bloot 'n patroon wat gevorm is deur 'n klomp atome wat gebots het. En jou reaksie op daai persoon se karakter is 'n fisiese reaksie wat ontstaan het uit jou gene. Hoogstens kan jy vir iemand sê, jy laat my gene vibreer of so iets, nee, maar jy kan nie vir iemand sê, ek is lief vir jou nie. Jy kan nie genot uit musiek uitput as jy onthou dat muziek is met een manier om een of ander senuwees te prikkel om een chemiese reaksie te laat kom nie. Dis wat geloof doen, is dit laat jou dink om te sê, maar as ons net neurone is, dan kan ek nie sê liefde is beter as haat nie. Dis net verskillende chemiese reaksies. Dieselfde met natuurlike seleksie.
Daar is geen doel in ons bestaan. Als het betekent wie wat ek is hier om te oorleef en die beste van hier en nou te maken. So, geloof sê, dink net bietjie deur, wat is die logische consequenties van wat jy sê? Die oomblik as goed of sleg relatief raak. Wat goed is vir jou, wat jou help om jou te oorleef, is goed vir jou. En wat goed is goed vir my en niks met mekaar te doen nie. Dit kan ons nie waar wees nie. So ons kan nie sê wat is goed en wat is sleg nie. Wat is waar en wat is vals nie. Jy mag dalk voel wat is reg of verkeerd, maar is nie grond om dit te sê as jy net neurone is. Terwyl teenoor dit, sê die Bybel nie, nie. Ons het 'n bewys. Ons kan vir onsself uitredeneer wat God is die Vader, die Skepper wat ons gemaak het, dat hy ons gemaak het, ons doel, een radio is om radio te luister, ons doel is om, dat ons gemaak is om in een verhouding met die Here te leven, om te eer en te dien. Maar ons het in opstand gekom, die mens, en ons wou self weer God wees, en nou is hy die volmaakte skepping stikkend. En dit beteken ons verhoudings is stikkend. Maar ons glo dat Jesus Christus, die Seun van God, in hierdie wereld ingekom het, en dat, ons, dat hy die volle gevolge van ons sonde op hom geneem het, zodat ons vrygespreek en niet kan wees. Ons glo in die Heilige Gees, dat in ons kan werk en ons niet maak. Dat hy ons voorbereid, die voorspoed en teespoed, vir Jesus' wederkomst. Wanneer ons vir ewig saam met God sal wees, in een niet gemaakte wereld. Die geloof sê nie, hou op dink nie. Geloof sê, kyk na die wereld en dink vir jouself. Redeneer dit uit. Wat een van die twee maniere maak die meeste sin? Wat een van die sieninge gaan van jou een meer hoopvolle, liefdevolle, onselfsuchtige mens maak? Die een wat sê, die beste ene wen, jy vat wat na jou toe kom, of die een waarin jou jy skepper het, wat betrokken is by jou leven, wat homself opgeoffer het vir jou, en wat bezig is om ons meer en meer soos Christus te maak, totdat die seer finaal uitgewis is. Dink hier oor, nee, so geloof verhelder ons verstand, om te sê, nou daar is hier die fysische wereld waar ons kan sien, maar as dit al is, dan maak niks sin nie. Daar moet meer wees as dit. Daar moet een ongesiene bonatuurlijke werkelijkheid wees. En die dood van Christus en sy opstanding staan centraal in die geschiedenis, want dit het alles verander. Geloof is redelijk, het maak me iemand wat dink. Om verder te kan sien is nie die fysische, maar meer is dit. Geloof moet ook persoonlijk wees. Dit is ons tweede punt. Ons sien in verse 4 tot 8 dat Noah gewaarsku is oor dinge wat hy nie gesien het nie. Dat hy een ark gebouw het op grond van iets wat hy nog nie gesien het nie. Sy geloof het om in staat gestel om een ark te bouw vir iets wat waarvoor die Here hom gewaarsku het, al het hy geen bewyse daarvoor gehad. Abraham het getrek sonder om te weet waarheen. So dit raak vir hulle persoonlik. Nee, dis levensveranderend. Dit het persoonlijk geraak vir Abel en Henoch en Noach en Abraham en Sarah nie waar nie. Ons lees, as jy nou aanlees van die hoofstuk, lees jy nog van Josef en Moses. En dan bedoel ek nie persoonlijk in die sin van jy het hierdie maanskin en roose type ding nie. Geloof is levensveranderend persoonlijk. Moses bly in een paleis. En hy moet het prijs gee, hy gaan identificeer homself met slawe, hoekom, want hy is die volk van God. Hy trek dier die woestijn. Abraham het een goeie leven gehad by van die Galdeërs, vooraanstaande familie, veiligheid, goeie toekomst. En baie keer in ons koppe is het ook so, ons het hierdie prentjie van, ek het dinge uitgewerk van hoe dit moet wees. En dan gebeur daar iets in al die mense se leven wat alles kom die mekaar krap. Moses moet na die Israelite toe gaan, Abraham moet trek, en ons noem die ding, noem ons roeping. Dis die Here wat jou roep, is die Here wat jou gryp, is die Here wat kom ingryp. Ek soek jou vir myself, sê hy vir Abraham. Geloof maak vir my iemand wat dink oor die lewe, maar het bly nie net in my gedagtes nie, het raak my optrede, my lewe, dis richtingsveranderend. Nee, want dis mos hierdie waterskeiding ding. Dis hierdie besef, of daar is een God, of al is nie een God nie. As daar nie een God is nie, nou ja, dan is het beteken rust, as het nou daar oor gepraat, maar as daar een God is wat bestaan, dan beteken het, ek moet sekerlik uitvind wat hy van my wil hee. Dan is een verhouding met een God, wat alles gemaakt het, sekerlik belangriker as enige iets anders. Dis alles of niks.
En dit wat rationeel duidelijk is in die Bijbel, kom druk die Heilige Geest op mijn hart en het raak persoonlijk. Met andere woorden, geloof geeft mij nieuwe fondaties in een wereld wat sê, jy is net een spul neurone, daar is geen fondaties nie. Kom, ons stel het so bykie theologisch bykie mooi. Geloof is iets wat my rechtvaardiging van my bestaan in Jesus Christus gee. Voor God gerechtvaardig en een erfgenaam van die eeuwige lewe. Dis hoe kom ek lewe, dis die rede van my bestaan. En dis waar jy in ek op pad is. Ons maak het praktisch. Kom maak hierdie geloof wat in Abraham sy lewe so persoonlik geraak het, kom maak het van sy lewe elke dag een wonderlike fees? Nee, inteendeel. Die King James, en King James is ons baie ou vertaling, hy selfs ouer as die Afrikaanse ou vertaling, hulle vertaal daai vers 8, by 5 Abraham, when he was called to go out into a place which he should after received for inheritance, obeyed and he went out. En hy het nie geweet waar hy nie. Hy het uitgegaan, som te weet waar naartoe. So die Heere kom na Abraham toe en hy sê, ek beloof ek sal vir jou een God wees. En ek sal vir jou een land gee waar jy kan bly, jy en jou hele nageslag, ek sal vir jou een groot nageslag gee, maar jy moet trek. En dan sê Abraham, maar waar is hierdie land? Die Heere sê, ek sê jou later sê, trek niet. En dan trek Abraham. En dan sê die Heere, jy moet begin om jou te vestig hierso, Abraham. En dan vraag Abraham, goed, maar waar moet ek bevestig? En dan sê die Heere, ek sê jou later sê, bly maar nog so een keer in tente. En dan sê die Heere, ek gaan vir jou een seun gee. En dan sê Abraham, dis nie moontlik nie, want ek is al te oud. En dan sê die Heere, ek sê jou later sê. En dan kry hy een seun. En dan kom die Heere sê, van vat jou seun en gaan offer om. En jy kan nie dink van al die vrae waar die Heere Abraham sy kop moes gegaan het, maar die Heere sê, klim net op teen die berg. Ek sal vir jou sorg. Geliefdes, wat is die Heere besig om in Abraham te doen? Dieselfde wat in elkeen van ons leven doen. As die Heere gekom het by Abraham, dink net jouself in Abraham sy skoene in, en die Heere het van my baie mooi netjies een 10-punt plan uitgeleef van hoe sy leven gevolg het. Sou dit, hoe gaan het enige iets verander het in Abraham? Nee. Sou Abraham daardoor geleer het om die Heere te vertrou? Nee. So die Heere doen eindelijk in Abraham sy leven wat in elkeen van ons levens doen. Hy kom vat stikkie vir stikkie, die valse fondaties waarop ons ons leven bou, die plekke waar ons rechtvaardiging en die sin van ons leven gaan soek, kom vat hy stikkie vir stikkie weg. Dis wat hy doen in Abraham. En tot Abraham op een punt gekom het waar hy besef het, maar buiten die Heere is daar geen vastigheid nie. Luister net gauw weer die getuienis in verse 9 tot 10. In tente het hy daar gewoon en so ook Isaac en Jacob wat saam met hom erfgename van dieselfde belofte was. Want hy het uitgesien na die stad wat vaste fondament het, waarvan God self die ontwerper en bouwer is. Daar praat hy van vaste fondamente, wat hierdie wereld nie het nie. Ach geliefdes, ons kyk rondom ons, en dan is het een ding wat ons altyd tref, is hierdie achteruitgang. Ek hoef het nie uit te spel nie, ons soek sekerheid, en die Heere gee dit. Wat is die slegste eindelijk van Suid-Afrika? Nou kan ons klomp dinge doen, maar, of klomp dinge noem, maar weet jy wat, op die ene van die dag wat van sleg is, is die feit dat ons die sekerheid het nie. Ons is nie seker van ons leven en ons werk of ons besittings nie. So die ding is, of is ek is deur geloof van God verbind, en dan is my toekomst in sy hande seker, maak nie saak hoe die mekaar dinge nou mag lyk nie, of niks is vast en seker, maak nie saak hoe uitgesorteer my leven kan lyk. En die Heere wil heen dat ons oor daarvoor moet opgaan om te sê, baie van ons sekerheid bou ons op dinge wat eindelijk morgen kan verdwaai. En die oomblik as ek het recht krijg, die oomblik as ek kan my rug kan draai op valse fondaties en op die Heerese fondaties kan bou, dan is het genade. En dis wat geloof doen. Dit gee die treekie vir treekie vir my die vermoe om die fondaties, die valse fondamente af te breek. Dit geef my sekerheid van my bestaan. Een rede om te leef. Hoop vir my toekomst. Dit geef my rechtvaardiging om my bestaan op my eie manier te probeer oplos. Selfs al verloor ek hier en nou alles. En dan moet ons nie lichtelik hieroor praat nie, want dis rof. Dis rof as die Heere ons lewe kom skud.
Dis rof toe Abraham moest trek. Dis rof as ek nie daar die bevordering kry wat ook so 'n bietjie die finansiële druk sou verlig nie. Dis rof as hulle my kar steel en ek het nie geld om dit te vervang nie. Dis rof as die dokter sê dis kanker. Here, waarheen nou? Trek, sê die Here. Ek's by jou. Ek sê jou wys. Onthou, ek is jou sekerheid, ek is jou fondasie. Moenie geskud wees nie. Ek is die rede waarom jy lewe. En sulke fondasies is ongelukkig nie vir ons as mense maklik. Dit was ook nie vir Abraham nie. Om daai vaste fondasie in die Here te hê is 'n uitdaging. Ons sien in Genesis 15, daar is 'n gesprek tussen die Here en Abraham. En Abraham bevraagteken die Here se beloftes. En dan kom herbevestig die Here dit, die Here herhaal sy beloftes vir hom. En dan staan daar in Genesis 15 vers 6, Abraham het toe in die Here geglo. En die Here het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. En dan net daarna, dan sê die Here, jy sal hierdie groot stuk grond kry, jy gaan 'n nageslag kry. En dan vra Abraham, Here, maar hoe sal ek dit weet? En dan sê die Here, hier is 'n klomp diere, gaan sny hulle in die helfte. En die Here, sonder om in die fynere detail te verdwaal, wat die Here doen is, hy sluit 'n verbond met Abraham en hy doen dit. As mens nou gaan lees, Abraham het die diere in die helfte gesny, hy het hulle gepak en dan vorm was so bloedstraat en dan raak hy wat Abraham is, raak in die slaap. En die Here beweeg dan deur die diere en die simboliek daarvan is die oomblik wanneer iemand hierdie verbond nie ooreenkom of nakom nie, dan word hy in die helfte gesny soos hierdie diere. Dis wat die gesnyde diere beteken, was 'n tipiese manier om 'n verdrag met iemand te sluit. Maar dan raak Abraham in die slaap, want het voel vir hom die Here daag nie op nie. Hy het dit toe nog gedoen en dan kom die Here nie en hy raak in die slaap en dan as hy slaap, dan kom beweeg die Here alleen deur hierdie diere deur. Die Here weet dat nie Abraham of sy nageslag, of het nou sy fisiese nageslag en of het is die ons wat deur geloof in die Here verbind is, sal ons verbondsbepalings kan nakom nie. En daarom wat hy alleen beweeg deur die diere. En wat dan gebeur in Johannes 8, sien ons dat Jesus sê, Abraham is verheug. Abraham, julle voorvader, het hom daaroor verheug, dat hy die dag van my, dis dan Jesus wat praat, so kom sou sien, en hy het dit gesien. En hy was bly. So, hulle het iets geweet, hulle het uitgesien na iets wat ek en jy het. Terwyl hulle steeds geglo het, het al daardie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is. Maar hulle het uit die verte gesien en daaroor gejuig. Dit wat Abraham in die verte gesien het, Jesus se koms, dit waaroor hy gejuig het, die God wat 'n mens gaan word, God wat hierdie verbondsbepalings gaan nakom. Dit gebeur in Johannes 8 en dan sê Jesus, maar hy het dit toe gesien. Nou wel van die ander kant af, maar hy het dit gesien. Die verlossing en die nuwe lewe in Christus. Jesus het gekom. Hy is die een wat die grootste tog aangepak het. Die Vader het gesê, my seun, jy moet trek. Hy het uit die hemel gekom. Hy het sy veiligheid en sy sekuriteit verlaat. Hy word mens. Hy is met geesel stikkend gesny in ons plek. Hy word deur God. Hy word deur mense verlaat in ons plek, sodat die Here kan sê, dit wat hy vir Abraham gesê het, kan waar maak. Ek sal vir jou God wees en jy sal vir my 'n volk wees. Jesus maak dit vir my moontlik om in hierdie stikkende wêreld, nou, vandag, selfs al sondig ek so dikwels, selfs al is ek nog soveel keer geneig tot liefdeloosheid en opstandigheid teen God, dat die Here nogtans vir my uit loutere genade, sonder enige verdienste, volkome genoegdoening, dit beteken al die goeie dinge wat ek in Jesus het, volkome geregtigheid, totale vergifnis en volkome heiligheid gee. En hoor net, ek kry hierdie dinge asof ek dit self gedoen het. Ek word op vergewe op so 'n punt asof ek nooit enige sonde gedoen het nie. Dis wat Jesus vir ons kom doen. Jesus kom was ons nie net bietjie nie. Hy kom was ons totaal en al skoon. Geregtigheid en geloof is die pyplyn wat my aan hom verbind. Dit verdien nie genade nie. Dis die kanaal waardeur ek het ontvang. En dit beteken, geliefdes, dat ek in my grootste
moedeloosheid, my grootste verlies, my grootste teleurstelling, my grootste hartseer, kan ek net opkyk en vir myself sê, self, kom ons redeneer net bietjie met mekaar. Hierdie aardse verlies is sekerlik tog nie, het sekerlik tog nie die laaste sê nie. Ek het 'n Vader in die hemel wat sy eie seun nie gespaar het nie. Hy het hom oorgegee, sodat ek vir ewig kan lewe. En Jesus het gesterf en opgestaan om dit vir my seker te maak. En die Heilige Gees is in my, sodat ek persoonlik bewus kan wees van sy teenwoordigheid elke dag. Sodat ek myself, sodat hy my kan herinner aan my fondasies. So self, hou vas aan die waarheid. Ek is die Vader se geliefde seun. Ek is sy geliefde dogter. In wie hy welbehaag het. Dis die waarheid. So kom ons pak ons goede. Ons trek agter die Here aan. Hy sal wys waarheen. Ons bly net in die waarheid. Ons bly by hom. Hy is met ons. Amen. Kom ons bely ons geloof met die 12 artikels. Ons kan dit staan en doen en dan direk nadat ons geloof bely het, sing ons kerfberuiming 11:2 verse 1 en 2. Kom ons staan en dan bely ons geloof. Nou, hierdie geloofsbelydenis is een opsomming van die Christelike godsdienst en dit is iets wat ons met ons kop sê. Nee, dit is waarheid wat ons met ons kop vat, maar is ook een waarheid wat ons kan in ons hart laat insak as het ware, laat toepas in ons leven om te sê, maar dit is nie net iets wat ek sê nie, dit is iets wat ek bely, dit is iets wat ek glo. So sê in jou hart, dat ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en hy sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige, Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en die ewige lewe. Amen. Dis in ons gebed, sê ons dan vir die Here ook, baie dankie dat Tannie Marlene en oom Willem Reyneke vandag 51 jaar getroud kan wees. Nie? So baie, baie hartlik geluk, is 'n baie mooi tyd en ons weet dis ook genade en ons dank hom ook daarvoor. Dan dink ons ook aan Tannie Leonie Kreer, sy kry nou 2 keer 'n week dialysis, sy moet nou met die proses begin, dit is dan nou, dit gaan nou maar so wees. En ons denk ook aan haar in hierdie, is my hele levensaanpassing eintlik maar na die Here vir haar die krag mag gee. Dan gaan ons ook dink aan oom Mossie se skoonma wat oorlede is op 96-jarige ouderdom. Dis dan
Bernard Mostert sy ouma ook en klomp kleinkinders ook hier in die gemeente. So dit is 'n mooi ouderdom, maar mag die Here hulle steeds aan ook troos en dan so ook Aletta Jansen van Vuren se skoonma wat oorlede is op 83. Mag die Here ook vir hulle as 'n gesin naby wees en hulle troos. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, o Here, hoe wonderlik is dit om net dit te kan sê en dit te kan weet. Dat U 'n Vader is wat ons sin gee en betekenis gee en dat U ons as mense baie meer gemaak het as bloot net 'n samevoeging van 'n klomp komplekse goedjies. Maar dat U ons gemaak het na liggaam en siel, dat U ons gemaak het om in 'n verhouding met U te staan, dat U ons gemaak het na U beeld. O Vader, en dit is so, baie keer kan ons dit nie verstaan nie, baie keer kyk ons maar na hierdie wêreld en daar's 'n klomp dinge wat ons nie verstaan nie. Maar dis omdat ons nie almagtig is nie. Dis omdat ons nie alwetend is nie. Dis omdat ons nie alomteenwoordig is nie. Dis omdat ons breins maar 'n beperkte vermoë het om inligting te kan verwerk. En daarom, o Here, is dit 'n groot troos om te kan weet, maar ons hoef ook nie altyd alles te verstaan nie. Ons kan aan U vashou as die skepper van hemel en aarde. Ons kan aan U vashou as die Vader wat sy seun stuur vir ons. Ons kan aan U vashou as 'n God wat deur die Heilige Gees in ons woon. Here, en ons wil ook in die moeilike tye, in die tye wat vir ons voel asof ons fondasies uitgedaag word, ons wil ook in besonder aan daardie tye bid dat U deur die Gees ons ook mag herinner aan U teenwoordigheid en aan U almag en dat U leef en regeer en dat niks en niemand U van U troon kan beroof nie. Dat U sal regeer tot in alle ewigheid. Here, dankie dat ons vandag ook saam met oom Willem en tannie Marleen kan bly wees, kan dankbaar wees vir soveel jare se getroude lewe. Hulle is ook vir ons 'n mooi voorbeeld en ons dankie daarvoor. Here, wil U hulle dan ook so seën in die pad vorentoe. Ons wil ook bid vir tannie Leonie in terme van die dialyse. Ag Here, U weet ook watter fisiese invloed dit op hulle lewe ook het in terme van hulle gesondheid en die dinge wat hulle doen. Wil U ook vir haar oom Buks in U groot vaderhande toevou. So dink ons ook aan die gesinne wat mense verloor het aan die dood, oom Mossie se skoonma. Ons dink ook aan Aletta hulle, ook daai gesin wat haar skoonma wat oorlede is. Ja, die dood bly maar altyd so wreed. Dit sny, dit maak stikkend. En dis eintlik maar een groot getuienis dat hierdie wêreld nie is soos wat hy veronderstel is om te wees. En daarom kan ons met verlange uitsien na U wederkoms, waar U alles sal nuut maak en kan ons ook soos die kerk in Openbaring roep, kom Here Jesus. Ja, kom tog gou. Amen. Lied 514 is daai mooi lied wat ons ook kan sê, maar ek weet, Jesus is Heer. Nee, ek weet, dit is 'n feit, ek weet dit. Ek weet dit verseker. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar ek is gevind. Nou het ek vrede, want ek is God se kind. Kom ons sing vers 1 en 2. Ons kan staan.
Geliefdes, in ons geloof en ons trek achter die Here aan, kan ons weet, ons doen dit ook met sy seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Ons sê vanmôre baie hartlik welkom ook aan Ben en Carol Smith. Hulle is hier van Gereformeerde Kerk Bellville Oos. So ons hoop ook hulle hier in ons gemeente sommer vinnig thuis mag voel. Hulle voete mag vind en ook 'n ja, geloofsfamilie vir Lisa, ja, jy mag kry. Dan vir almal wat verjaar sê ons baie hartlik geluk. Vandag verjaar Jolene Venter. En môre verjaar Joshua Kutsie. Môre verjaar ook Salomi Kreer. En Ilse Hyman, en dan komende dinsdag is het Kornei Els wat verjaar, en dan woensdag Tini Els, man en vrou, dierweek vir hulle, en dan vrijdag verjaar Klein Gustav Jansen van Rysen, en saterdag Isabella Potgieter. Vir elkeen van hulle, ons hoop jy het een mooie dag, en een baie, baie geseënde jaar ook voor en toe. Dan die ander afkondigings, woensdag, nou was soos ons gewoond is, ons Bijbelstudies en ons YouTube, ons oordenking op kerkdienst gemist in YouTube, en dan donderdag die 11de Augustus gaan al die seniors bietjie saamkuier sommer daar by my huis. Ons weet nou nie hoe ver ons hier gaan wees nie, so ons kom kuier sommer daar by ons huis saam in Sarelsalieestraat. Dan die koskombuis, daar is nog gevriesde kos in die kerkkombuis. Ja, dit is nie in die kerkhuis, dit is 'n vrieskas. En dan vra hulle nog hulle kort asseblief joghurthouers, so bring dit sommer kerkkantoor toe of in die kombuis of enige iets. En dan die loer en proe, die laaste keer stuur asseblief julle resepte vir Elbie of vir die kerkkantoor, dat ons ook dit kan afhandel. Dan, vanaf sondag die 3 September, nou ek weet, is nou nog een rikkie, maar ons sê het so lang. Is nog een maand, maar dan begin ons eredienst weer om 9 uur, en nie 9:30 nie, al die maanden met die R in, begin die eredienst om 9 uur, dan is ons weer somer, dan is het weer warm, min of meer. Goed, en dan, voordat ons by die approbatie kom, dan net, as enige iemand kans sien om te kan help, André hulle speel so nou en dan moet André orrel speel in Stellenbos en dan kort hy vervoer soen toe op 'n sonoggend. So as iemand kan help om hom dan ook te ry Stellenbos toe dat hy daar kan gaan orrel speel, praat asseblief dan sommer met my, dan sal dit baie kan help. Goed, dan ter approbatie ook, word aan julle voorgehou as ouderinge is Martin Jones, Ben Krog, François Baard en Hugh Michler, en as diakens Annemarie Jones, Gerna van der Walt, Ansie van der Merwe, Hermie Michler, Griekie van Aartsen en Celia Holtzhausen. Dan is dit. Ek hoop julle het 'n mooi dag en geseënde week.